Elke ding in hierdie lewe het sy tyd. Elke ding in hierdie lewe het sy vaste tyd. Daar's 'n tyd om te kom, 'n tyd om te gaan, 'n tyd om af te dwaal, 'n tyd om terug te keer. Maar vandag wil ek spesifiek praat oor die tye in ons lewens wat somer is. En miskien is dit waar jy vandag is in jou lewe ook, in die somer van jou lewe. Sien, somer volg op lente. Lente is die tyd wanneer daar nuwe lewe en energie en goeders deur die sneeu, die ys, die dood uitskuif om nuwe lewe te bring. Maar dit begin in die donkerte, in die alleen en in die koud. Maar somer is beter as dit. Somer begin in die lente. Met ander woorde, dinge het al klaar begin in plek val, daar's al klaar nuwe lewe op pad. Soos die keer toe God na Moses toe gegaan het en hom gesê het, Moses, jy's nou 84 jaar oud, jy was al hoeveel jare in die woestyn gewees, jy het hierdie roeping wat ek vir jou gehad het gemors, maar weet jy wat, my plan is om my volk te verlos. My plan is om na my volk te luister wat swaar kry in Egipte en ek wil hulle daar uithaal waar hulle slawe is en ek wil hulle vat toe na 'n nuwe land toe, 'n nuwe wêreld, 'n nuwe toekoms toe en ek wil jou gebruik om dit te doen. Dit was die lente. Ongelooflik, uit die winter uit kom daar nuwe hoop, nuwe lewe, nuwe toekomste kom uit in die lente. En Moses in die lente sê hy, ek kan nie die ding glo nie, dit maak nie vir my sin nie. Hoe gaan mense na my luister? Hoekom sal hulle na my luister? En God gee vir hom tekens. Hy sê, weet jy wat, gooi jou staf neer, jou stok neer, waarmee jy loop en dit gaan 'n slang word en steek jou hand in jou mou en dan gaan dit melaats uitkom en druk in en dan kom dit melaats nie meer melaats uit. Hy gee vir hom al die tekens sodat hy met Farao die koning kan gaan praat om te sê, laat my volk nou gaan. Dis tyd. En dan kan ek nie anders as om te dink aan ons eie journey die laaste tyd nie. Dat 'n mens met die lockdowns en met die siektes en die ekonomie en al die goeders half gevoel het, weet jy wat, daar gaan weer nuwe lewe kom, daar gaan dinge gaan draai, dinge gaan weer regkom in my lewe, in my geloof, in ons land, dalk gaan dinge, dit val ook net tyd, maar die Here het ons nie gelos nie. Die Here bring nuwe goeders. En dan kom 'n mens op 'n plek waar die deure begin oopgaan en jy dink, hier gaan dit nou begin gebeur. Ek bedoel, die infeksies is af, die ekonomie is op, daar's 'n verkiesing op pad. Wie weet wat kan gebeur, die lewe is oop, nee, hier's moontlikhede. En dis hierso waar die bemarking oor somer ons baie keer teleerstel. Wat ek bedoel, as ek vir jou sê, dink aan die somer, ek weet vir jou, ergens in jou binneste dink jy aan seevakansie, nee. Dalk as ek het lanklaas op vakantie, maar ek wil see toe gaan, ne. Ek wil daai sande en lotion reuk hê. Ek wil hê dinge moet maklik wees en lekker wees. Ek wil hê dinge moet in plek val en daai gestoeierai van die lente en van die winter moet nou verby wees, want ek weet in my binneste, somer is 'n tyd van groei en vooruitgang. Maar dan lees ek die storie van Moses. Hy kom ons op by die Farao aan, hy en Aaron kom maar aan en hy sê vir die Farao, nou is ek by Rut oop. Ek het gegaan by Exodus 4 kom, Exodus 5 kom. Dan kom hy daarso aan en hy sê vir die Farao, en ek wil vir ons hierdie lees, want dit is nogal oulik. Daarna, en meet dit bietjie teen jou eie somerlewe. Daarna het Moses en Aaron vir die Farao gaan sê, na toe gegaan en gesê, so sê die Here, die God van Israel, laat my volk gaan om tot my eer 'n fees in die woestyn te vier. Met ander woorde, laat my volk gaan dat hulle kan wegkom hierso. Maar die Farao het geantwoord. En wie is hierdie Here nogal dat ek na hom sal luister om Israel te laat gaan? Ek ken nie die Here nie. En ek sal Israel nie laat gaan nie. Woep, en daar's ek weer terug in my somer, né? Nee. Nou dink ek dinge gaan reg gaan, dinge gaan begin gebeur en die oomblik as ek daarna opdag vol hoop soos 'n kind wat sy skoetjies en kousies opgetrek het en sy skoene blink, dan stap ek aan 'n klomp boelies was wat dit werk nie so maklik nie. Hierdie somer is nie ewe skielik glad en see vakansies en dit is so maklik nie. Om die waarheid te sê, hulle antwoord toe vir Farao en sê, die God van die Hebreërs, dis wie ons gestuur het. En hy het hom aan ons geopenbaar, laat ons asseblief 3 dagreise in die woestyn intrek om 'n offer vir ons God die Here te bring. Anders te tref hy ons dalk
met die pes of die swaard. So hulle probeer weer, hulle sê nee, dis die God van die Hebreërs, ons moet gaan, nee, jy probeer so half terug gaan om te sê, maar weet jy wat, ons is hiersou vir groei, vir lewe, vir moontlikhede, ek sta nie vir myself nie, ek weet die dinge is moontlik, en dan gebeur die volgende, maar die koning van Egypte het vir hulle gesê, Moses en Aaron, waarom hou julle die volk van julle weg van werk af? Gaan terug naar julle werk toe. Julle mense is al reeds te veel en nou wil julle nog ook ophou werk. Dieselfde dag nog het Farao die slawedrijvers van die volk en hulle opsigters beveel, julle mag nie meer soos vroeger vir die volk strooi gee om bakstene mee te maak nie. Laat hulle self gaan strooi by mekaar maak. En hulle moet van hulle en julle moet van hulle dieselfde hoeveelheid stene as tevore eis. Julle mag niks verminder nie. Hulle is net lui. En daarom hou hulle aan met neel. Hoe depressing is dit, nè? Ek bedoel, Moses en Aaron kom hier so aan, God het vir Moses gewys, hy is die God wat sy volk se seer en sy hart seer hoor. Hy stuur hulle na Farao om te sê, laat my volk gaan en ek gaan hulle vry maak. Maar wat sê Farao? O nee, nie so makkelijk nie. Julle wil net gaan vakantie, julle wil gaan piknik hou in die woestijn, want julle is lui. Dis ek kom. So ek sal vir julle wys wat maak ek met lui mense, en ek geef hulle meer werk. Nou weet julle hoe eindig hierdie hoofstuk, as dit nie erg genoeg is nie. Die Israeliete wat slawe is in Egypte, onder Farao, hulle begin op die einde van die dag so swaar trek met die hele, hulle moet nou strooi self gemaakt om die bakstene te maak. Hulle kry so swaar onder die nuwe reël dat hulle woedend is vir Moses en Aaron. Hulle sê, mag God julle straf vir wat julle nou oor ons gebring het. So met ander woorde, so uit die volkse oë uit, hulle kry swaar hierso, maar daar's 'n lente op pad, die lente bring nuwe geleenthede, en dan kom die somer, wanneer hulle vir Farao gaan sê, ons gaan ons goed vat en trek, behalwe, dan kry hulle pak sla, dinge word erger in die somer, nie beter nie. Dink vir Moses, Moses kom met die lente uit, hy is gestuur daarso met 'n roeping, om hierdie volk te lei na 'n nuwe land toe, en hier gebeur die ongelooflike ding van God wat met hom praat, en hy wil eers nie, maar God oortuig vir hom, kom, ek sal saam met jou wees, ek sal by jou wees, ek sal hierdie pad saam met jou stap, ek gaan jou help. En die oomblik as hy begin praat, dan glo Farao hom nie, en die volk wat hy wil help, draai teer hom. Begin dit al soos jou somer voel. Van die silver randjie wat jy gedink het, die wolke het, van hier kom nou goeie goeders op my pad, ek moes net vasgebyt het die winter en die lente, maar nou die somer sal ek weer groei, dinge weer in besit neem, ek gaan my leven weer uitbou, dinge gaan weer regkom in die somer, en dan kom jy in die somer, en dan is dit net weer winter, en moeilikheid. So wat maak hom Moses dan? Nou is almal teen hom. Ek bedoel, Aaron kyk hom so half skeef aan, van wat het jy ons ingekry? Die volk wil nie met hulle praat nie, Farao lag hulle uit. So wat doen God? God sê vir hom, hey, Moses, ek het 'n nuwe plan. Gaan terug en sê vir hulle weer ek dit. En hy dog, ach, seriously. Maar hier gaan nou Moses, hy kom weer terug, hy sê weer vir Farao, hier gaan nou hier 'n plaag kom en alles. En wat sê Farao? Nonsens. Julle bly, julle is net lui. En daar tref 'n eerste plaag hulle. Tref die Egiptenare. En daar begin die ding swaai nou. Ewe skielik kan die volk laat, die volk kan gaan, hulle kan gaan aanbid. Daar sal die somer uiteindelik aangebreek. En dis wat ons almal weet. As jy net in die somer kan kom, as jy net in die laaste bietjie lente en winter kan net deurdruk tot in die somer, dan kan jy uitkom. Behalwe dis nie so maklik nie, want een plaag is toe nie genoeg nie. Na die eerste plaag weg is, verander hy sy gedagtes en hy sê, nee wat, ek het jou anders te besluit, jylle bly net hier. So wat doen nou Moses daar? Gaan terug na God toe, kry 'n tweede plaag by die Here. Behalwe hierdie plaag tref nie net vir Egypte nie, tref vir Israeliete ook, so nou is almal weer kwaad vir jou. En dit gebeur met die tweede plaag, dit gebeur met die derde plaag, dit gebeur met die vierde plaag, die vijfde plaag, die sesde plaag, 7, 8, 9de plaag en 10de plaag, elke tweede plaag tref Egypte en Israel, sodat ten die tyd wat jy by die 10de plaag kom, is almal dik vir Aaron en vir Moses
niemand meer als Moses zelf niet. En dit, mijn vrienden, dis die somer. Die somer is die tijd wanneer dingen lijken of het gaan leggen, gaan, dingen lijken of het gaan beter gaan, alsof jij uiteindelijk een antwoord krijgt op al jouw stoeierij. En jy gaan daar so met jou hoop en jou antwoorden en dan ewe skielik val alles uit mekaar uit, maar dan gaan jy maar weer terug en jy kry nog iets, en dit werk ook nie. En dit werk ook nie. Somer is nie sonskyn en vakantie by die see nie. Dis struggle en ek dink jy moet maar bietjie hardkoppig wees om die somer te kom, vir al die somer wat ons hier sien. Maar dan is daar, aan die einde van die somer, is daar bietjie hoop. Sien, want met die tiende plaag, is het mos in die dood van die eerstelinge, en die Israëlieten word gespaar, hulle stel die hele paasfeest ding in, waar die doodsengel by hulle voorbij gaan, en na Farao sy eerste kind verloor het, sê, gaan het, ek is klaar met julle, 10 plaag later, gaan het, en uiteindelik werk het so, dat die vruchte kom. Die somerse vruchte is hier. Hulle is vry, hulle vat, hulle goed, hulle gaan. Behalve, dan kom God, en hy sê vir hulle, moenie kort pad vat naar die land toe wat ek julle stuur nie, moenie deur die Filistynse grond gaan nie, vat hierdie paadjie, trek hier om. En dit is dalk vir my die beste manier om somer te beskryf. Somer is die oomblikke wat jy begin dink, alles gaan nou recht kom en alles val dan uit mekaar uit. Want in plaas daarvan dat Farao sê, oeh, wat hulle hier verdwijn, ek kan hulle nou nie eens opspoor nie, hulle vat in die pad wat ek gedink het, hulle is weg, sê, oeh, okay, hulle het verdwaal in die woestijn. En ek mis hulle. So ek gaan hulle nou gaan half. En dan gebeur hierdie ding in Exodus 14. En hierdie verdwaling in die woestijn is Godse bevele. Ek lees vir ons hier so Exodus 14 van vers 4 af. Die Israëlieten het die bevele uitgevoer. En toe die koning van Egypte die bericht kry dat die volk vergoed weg is, het sy houding en die van sy ambtenare teenoor die Israëlieten verander. Die Egyptenaars het gesê, wat het ons aangeval, dat ons die Israëlieten laat trek het. Nou is ons hulle diens kwijt. Farao het sy strijdwa laat om inspan, en sy leer saam met hom gevat. En hy het 600 van sy beste strijdwaans gevat, as ook al die ander Egyptiese strijdwaans, die met de bemanning van 3. Hier het die Farao, die koning van Egypte, koppig gemaakt, zodat hij die Israëlieten achtervolg het. Maar die Israëlieten het onder die beskerming van God verder getrek. Die Egyptenaars het hulle achtervolg, en al die strijdwaans van die Farao met die bemanning en leermag, het hulle ingehaal, terwijl hulle bezig was om die seekamp op te slaan. Nabij Pi Hagirot, reg oor Baal Sefon. Nou, weer een keer wil ek net so half reality check doen saam met julle. Dit lyk of die somer uiteindelijk gekom het vir die volk. Dit lyk of die somer uiteindelijk gekom het vir Moses. Uiteindelijk kry hy dit reg om die leier te wees wat God geroep het, wat die volk uitlei. Uiteindelijk is die volk bezig om weg te trek van die Egypte en die slawe arbeid af. Behalve dan vat God hulle deur die woestijn na een doodloopstraat toe, waar hulle sitting ducks is. En dis die ding wat die somer so depressie maak. Want elke keer als een mens denkt, hierso is het deurbraak in mijn geloof, in mijn leven, in mijn toekomst, in mijn verhoudings, dan ontdek je dus een doodloopstraat. Die somer wordt gekenmerkt door doodloopstraten. Elke keer als je denkt, nou gaan dinge werk, wacht dan net weer een doodloopstraat. En ek wil jy moet net gou vir jouself vra, of jy weet waarvan ek hier praat. Dat jy bereid is om te werk, jy is bereid om jouself in te doen, maar jy wil net weet dinge gaan oukei wees op die ou end.
Jy is bereid om die minste te wees, jy is bereid om in te gee, jy is bereid om enig iets te doen, solank jy op die ouene weet, ten minste eindig die story goed. Maar die ding met die somer is, dit lyk nie of die story goed eindig nie. Dit lyk asof het net een plaag, waar die wereld oopbreek, net weer gaan toemaak, nog een doodloopstraat. Die tweede plaag, breek die wereld oop, nog een doodloopstraat. Doodloopstraat, op frustratie, tot op die einde van die dag, een doodloopstraat langs die see, waar jy nie kan wegkom nie, met Farao, met al sy strijdwaans wat op jou af storm. En ek denk, dis hierso waar ek baie keer my geloof, ek wil nie sê verloor nie, maar ek ontdek my twyfel verseker. Dis waar ek kyk na my eie lewe en na my toekomst en ek probeer extrapoleer. Ek het tot hier gekom met hierdie gestoeierei, maar wat wacht vir my? Is daar een rarige beter lewe wat vir my wacht? Want op hierdie oomblik voel het vir my, dinge gaan nêrens heen nie. Maar dan, en as jy ooit een kinderkerk bygewoon het, weet jy wat dan gaan gebeur. Nee. Want die Here sê vir Moses, jy het hierdie ouens lekker in die doodloopstraat ingelei, nee. So vat dan jou kier en steek hom uit oor die see. En die volgende oomblik gaan daar die see oop. En hulle trek op droë grond deur. En die vijande van hulle wat hulle achterna gesit het, om hulle of te dood te maak, of terug te vat Egypte toe, gaan achterna hier in die see en die see maak op hulle toe. En die geveg is gewen sonder dat een ou hoef te fight. En dis die ding van die somer. Daar gebeur die onverwachte, onverdiende deurbrake. Daar gebeur goeders wat jy nie kan verduidelik nie. Goed wat jy weet jy nie verdien nie. En toe ek hierso kom, te denk ek, wat is die goed in my lewe waar dit gebeur het? Want die ding van seisoene is, dit herhaal homself so in die mense lewe. Jy is dalk in die winter of in die lente nou, maar as die somer weer op pad, dan sal weer een keer die ding wees. En toe besef ek, die ding wat ek op die trotste is op my lewe, op hierdie oomblik, is goed soos my vrou, my kinders, hierdie gemeente, julle. En toe besef ek, my vrou het, so ek moes moeite doen, maar ek het daar nie verdien nie. My kinders het ek nie verdien nie. En dit wat ons vandag hier het, dat ons mekaar aanvaar van ons foute en in liefde mekaar wil opbou, dit is nie gewone kerk nie. Nie een van ons het dit gebou nie. Ek het dit nie verdien nie. Oomblikke van genade wat inbreek en die see oopruk sodat jy kan deurstap. Maar wat is die boodskap vir my en jou oor die somers wat ons gaan? Want ek weet, 'n klomp van ons voel juist, ons is op die oomblik weer terug in 'n doodloopstraat. Ons is besig dat die wêreld ons kersies uitblus, ons vlammetjie dooddruk. En ek dink ons kry die antwoord hierso en wat Moses gedoen het oor en oor en oor. Hy het opgestaan en hy het sy job gedoen. Hy het opgestaan en hy was gehoorsaam. Hy het gewerk. Hy het gewerk, dag vir dag, plaag vir plaag, situasie vir situasie. Moeilike volk gesprek tot moeilike volk gesprek, Farao gesprek tot Farao gesprek, het Moses opgestaan en gedoen wat die Here vir hom gegee het om te doen. Hy het nie gesit en wag nie. En dis waar die somer se konsep by ons uitkom, want somer is die tyd van groei, somer is die tyd waar dinge gebeur, maar dit gebeur nie soos wat ons dink nie. Dit gebeur wanneer ons opstaan en ons deel doen, opstaan en ons deel doen, en ons nie resultate kry nie. Maar ergens langs die pad is daar 'n deurbraak. Iets wat ons nie voor gewerk het nie. Iets wat ons nie kan verdien nie. So ek dink as ek hierdie ding moet saamvat, wat ek gaan vir myself hou vir die week, is dit, is somer, doodloopstrate, frustrasies, is tye wanneer jy nie moet opstaan, en wanneer jy jou maatstaf moet skuif, weg van sukses af, na gehoorsaamheid.
Na een manier van leef waar jy in die aande in die bed klim en nie vra was vandag een suksesvolle dag nie, maar waar jy eerder vra was ek vandag gehoorsaam. Want die leiding hierso om te sê, hier is een deurbraak op pad, kom juist hierso in Exodus wanneer die Here sê, die volk het om homself vastgetrek daar in die doodloopstraat, die Israëlieten het nie kans gehad en die Egiptenaren was bezig om met hulle beste strijdwaans en allemaal drie ouwens op die chariots bezig om hulle achterna te sit, maar hulle was bezig om onder die bescherming van God te trek. Ek denk wanneer een mens opstaan en werk, terwijl jy weet jy is uitgelever, maar jy werk vir gehoorzaamheid eerder as vir resultate of vir ander iets. Iets verander in die somer as een mens begin werk om gehoorzaam te wees, eerder as om reg te wees, om suksesse te kry. Maar die ene ding is seker, die somer is een tyd van ongelooflike genade, maar dit is die tyd wanneer ek en jy maar moet opstaan en moet werk. So ek wil jou graag uitnooi dat wat ook al jy hierdie week mee bezig is, waarmee jy struggle, die doodloopstrate wat jy in vastloop elke week, in elke situasie en in elke verhouding, die goeders waar jy gefrustreerd raak en voel soos Moses, waar allemaal net kwaad is vir jou, of soos die volk, dat jy kry net al hoe meer werk en dan tref aan nog een plaag jou ook so elke nou en dan. Dat jy sal gehoorsaam wees aan die Here. Sta net op en doen wat jy moet. Zodat jy in die aand in jou bed kan klim en sê, Here, ek was vandag gehoorsaam. Want wie weet, wat is die genade wat die Here aan jou gaan wys, op een manier wat jy nie eers verwag het nie. Kom ons vrom om daarvoor ons gereed te maak en ons daarvan deel te maak. Kom ons bid net so. Heere, baie dankie dat u ongelooflik goed is. En baie keer wanneer mense deur die somer gaan en ons stamp ons koppe so oor en almal is kwaad vir ons en dinge wil nie uitwerken, dan voel ons het ergens die pad buister geraak, maar dankie Heere dat die ding van somer is, dat een mens net moet aanhou, opstaan en aanhou. Help ons asseblief Heere om maar nie gehoorsaam te wees in alles, en dat ons elke dag net sal opstaan en sal werk vir u. In naam bid ons dit saam. Amen.